Die brandende kokerboom, geskryf deur Johanna Crawford. Die middag se loomte het oor die roggeveld se kroon kom lê en het gehang. En ek, vasgevang op 'n granietrots, terwyl my blik oor die wyte van die laatmiddaghorison dwaal. Daar waar die hemelkoepel in karmosyn oopbars, het die dag soos Orion se koms wag gestaan. Ek het getrap waar net klipvoetspore in die dorre braakland agterbly. Die veld was 'n kathedraal van stilte waar die bloeiwyses van gaap en sporrie in geheime taal met kambroe en bottergeel verstrengel was. Die bergviool het deur my benevelde sinne gedans. Die herinnering aan bitter alwyn se skerp smaak het soos 'n fisiese aanklag aan my verhemelte bly klam. In daardie stil respek het die wind begin praat. Dis die kamptongvalle van die kampkat wat op die suidewind kom hang, in herinnering aan voorouers wat die klip Karoo nooit kon tem nie. Ek het daar gaan sit en die stilte bedink. Kan die toe, die kol en die kwik ook die taal van liefde spel? Want voor hom staan almal eners. Tale, nasies, volkere verenig in hul menslike staat. My denke het dwaal na 'n ander innerlike woestyn gevlug, na die genadelose barheid van my eie siel. Ek het gepleit vir 'n teken, vir die brandende kokerboom wat in triomf sou opstaan en die halfmens in die laaste lig sou laat gloei in sy gloriepragt. Toe die nag kom, het die vrede my soos 'n karos styf geknus. Bokant my het die sterdiamante in die koepelnag gelag en die veld het 'n oratorio vir die naglewe gesing. Die bedwelmde aroma van die nagblom het my siel geparfumeer en in daardie oomblik van stilte het die waarheid dit self ontbloot. Vrede en liefde is nie net woorde nie. Dit is die enigste taal wat die hele skepping verstaan. Geskryf deur Johanna Crawford, gelees deur Margaret.